Goeienaand almal, my naam is Delano Zal en ek is van Dr. Lemmer Hoërskool. Goeienaand, my naam is John de Klerk en ek is ook van Dr. Lemmer Hoër. Vanaand is ons by die NAM BTS Award Ceremony en ons is geëerd om hier te wees, want ons het een van die awards gekry vir die region en sover was die aand baie baie lekker. Ons wil net vir NAM BTS baie dankie sê en al die peer promoters van Dr. Lemmer Hoërskool en reg oor die land. Ons sê vir julle baie baie dankie, want julle speel regtig 'n rol. Julle sien dit nie dalkie, maar julle speel definitief 'n rol. Baie baie dankie. Ja, een ding wat ek ook by Delano wil bysit is dat as mense wat bloed skenk, elke slag as NAM BTS by ons skool is of in Ribbert is, is ons twee van die voorbokke wat gaan bloed skenk en dit het regtig soos 'n familie geword. As daar 'n donation is, dan bel Tommy of hy vra, is julle beskikbaar, kan julle ons kom help? So dit sal enige tyd is regtig 'n plesier om dit te kan doen, want ons weet ons deur bloed te skenk red ons actually 3 mense se lewens en dit is iets wat enige mens hart bly maak en ek wens dat elke mens wat hierdie video sien dat hulle uitgenooi voel om bloed te kan gaan skenk, want jy red regtig iemand se lewe, actually 3 mense se lewens.